Shalom volk van Israel, vandag die 11de Augustus 2026 en ek bring vir julle 'n boodskap. Ons ken almal die gelykenis van die verlore seun. So lees ons en hy het gesê 'n man het 2 seuns gehad. En die jongste van hulle het vir sy vader gesê: "Vader, gee my die deel van die eiendom van my toekom." En hy het die goed tussen hulle verdeel en na baie dae daarna het die jongste seun alles bymekaar gemaak, weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. Met ander woorde, hy het sy geld gevat en hy het teruggegaan in die wêreld. Nadat hy die Torah, die wette van Moses geken het, die lig, die feeste van Vader, en hy het in oorvloed gehad. En toe daar 'n hongersnood kom in die land, het hy selfs van die varkpele geëet. En niemand het dit aan hom gegee nie. Vader praat hier in gelykenis met julle. Die varkpele wat hy geëet het, is hy het gaan horeer, hy het weer gaan rook, hy het weer gaan drink, hy het weer gaan rugby kyk, hy het weer gaan rondslaap. En toe hy agterkom dat hierdie lewe is nie meer vir hom nie, daar's niks meer vir hom nie, het hy besef, maar selfs al die diensknegte van my pa het oorvloed. Ek gaan terug na my vader. Vandaar het almal in oorvloed. En hy het teruggekeer na sy vader. En toe sy vader hom sien van ver af kom, het hy gehardloop. En hy het hom innig jammer gekry. En so praat ons nou van ons Skepper van hemel en aarde. Wanneer jy luister, wanneer jy terugkeer, hy's daar om jou te ontvang. Hy wag vir jou. Kom uit die wêreld uit. Want die wêreld se pad is breed. Die rugby en die braaivleis op 'n Saterdag wat sy Sabbat is breed. Maar kom na die huis van Vader Jahwe op Sabbat. Lukas 4 vers 16. Matteus 12 vers 8. En die seun van die mens, Jahwe, is ook van die Sabbat. Dit word nie vir ons gelees nie. Hierdie gelykenis word ook nie vir ons uitgewys, wat Vader vir ons leer, deur gelykenis nie. Want sonder gelykenis het hy vir ons niks gesê nie. So vandag sê ek volk, kom ons keer terug na Vader Jahwe. Kom ons begin om te dien en om lief te hê. Want as jy Vader werklik lief het, sê hy vir in Johannes 14 vers 15, bewaar my gebooie. So moenie wanneer Vader kom, jou vind, dat jy op 'n rugby stadium is nie, of in 'n kroeg, of dronk, of egbreek, en die egbreeksters. Want hier is 'n geweldige skeiding ook, tussen man en vrou, want mans kan nie meer die autoriteit van die huis inneem nie. Ons mans het swak geword. En ek bid vandag, vir elke huishouding daar buite, dat julle die autoriteit sal weer neem in die huishouding. En die Vader van hemel en aarde, wie se naam Yeshua HaMashiach is, te dien. Mag Vader vir julle hierdie kennis en wysheid wys vandag. Keer terug, luister. Shalom en 'n geseënde dag vir julle. My naam is Frikkie Roubach, julle kan my skakel by 064 9466 312. Shalom.